Nog gisterse preke gaan ons as oudergewoonte gaan ons na die bakkery toe om ietsie te eet. En terwyl ek daar sit, vang die bordjie my op, bespreek, reserved. En ek besef daar, maar ons moes bespreek het om hier te kan sit, want dis die nuwe regulasies. Voordat ons kan eet, moet jy ons bespreek op hierdie nuwe regulasies. En ek dink by myself, as ek nou nie aangekom het en hulle het my tafel, wat ek voor die tyd bespreek het, weggegee na vir iemand anderste, hoe sou ek gevoel het? Wat sy woede sou daar binne my gewees het, wat sy teleerstelling sou daar by my hart gewees het, wat sou alles deur my kop gegaan het? Soos wat ons nou ook vir ons plek in die kerk moet bespreek, hoe sou ek gevoel het as ek nie my plek kon kry nie? Kwaad, teleergesteld, hartseer, ek sal goed bevraagteken het. En dit laat my toe dink dat ons harte is bespreek vir God. Toe ek my hart vir die Here gegee het, toe het hy daar groot op neergeskryf, bespreek, reserved, bespreek vir God. En kan ek saam met Galasiërs 20 sê, en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Die lewe wat ek nou nog lewe, leef ek in geloof in die Seun van God, wat sy liefde vir my bewys het, deur sy lewe vir my af te lê. Maar hoe baie keer gee ek my bespreekte hart weg? Hoe baie keer laat ek ander mense my tafel vat, my hart vat? Hoe baie keer gaan sit ek by ander mense, as ek eintlik tyd met God bespreek het, om die tafel? Mense wat by my steel, mense wat my negatief maak, tyd wat vinnig loop, hoe baie keer hardloop ek net verby my tafel, hoe baie keer maak ek nie moeite daarmee nie. En ek wonder, hoe laat het God voel? As ek sy bespreekte tafel, my hart, weggee vir iemand anders. Hoe laat het hom voel as ek eerder kies om met ander mense te kuier, ander goed te doen, as om tyd met hom te spandeer? Hoe laat het hom voel as ek net vir elke tweede persoon toelaat om ons tafel te vat? Wat baie steel dit by my? Mag ons besef dat hierdie bespreekte tafel syne is, dat ek nie my hart net kan weggee nie, dat ek nie net daarmee kan doen wat ek wil nie. Dat ek rarig daai tyd wat ek bespreek het sal opdaag en saam met God in 'n intieme gesprek sit en koffie na koffie drink, tee na tee drink, waar voordat ek myself kon kry ek al 3 ure sit by die tafel. Mag ek rarig moeite doen om my by my bespreking te hou, die Heilige Gees te ontmoet en sê, maar, jy het my hart bespreek, hier is ek, kom ons gesels. Mag ons besef dat ons bespreekte harte kosbaar is, en dat dit 'n tyd moet wees vir my en God, en nie vir my en die wêreld nie. Mooi dag vir elkeen van julle.